So, wat ek gedink het om vandag te doen is 'n bietjie van 'n introduction te maak vir die wat nou nie weet nie. Mense kom hier en dink, wie is die ou nou? Waar kom hy vandaan en wat is sy naam en wat maak hy en hoekom mag hy vir ons vertel wat om te doen en wat gee hom nou eintlik daai grond om op te staan. So ek wil net 'n bietjie agtergrond gee van wie ek is en waar kom ek vandaan. Ek en Erika is hierdie jaar 28 jaar getroud in September en ons is gelukkig getroud. Ons was al ongelukkig getroud en ons was gelukkig getroud. Ek was aan daai kant en ek was aan die ander kant. Ons het 2 kinders, ons vir John en Sonet, albei dien die Here en die een is 26 en die een is 25 in Desember, die kleinetjie, né? En so, ons is baie geseënd met hulle 2, hulle is ook naby die Here en hulle werk ook vir die Here, wanneer hulle 'n kans kry, is hulle besig. Dan het ons, jy weet, ministry begin baie lank terug, omtrent 18 jaar terug, het ek in my sitkamer die kerk begin. Ons het eintlik maar net die hele tyd 'n aanddiens gehad, elke woensdag aand vir baie lank, omdat dit altyd is wat ons kon gedoen het, en toe het ek naderhand sonnaande gedoen, en ons het nou die oggenddiens ook begin, wat ek nou wil, maar net die Here vertrou dat hy maar weer sal byvoeg, soos dit hy maar altyd doen. Kyk, as jy met 2 in 'n sitkamer begin, dan is dit redelik maklik om weer na die roots toe te gaan, en dis wel weet wat 2 of meer vergaan, daai is soos my vers, verstaan, ek ken daai storie, die Here is daar, wat 2 of meer in sy naam vergaan, so, awesome, en ek weet altyd, wanneer ek praat, dat die Here het 'n plan, en dat daar is iemand wat iets moet hoor in die kraag, want ek probeer nie iets te veel voorberei nie, want ek wil die Heilige Gees gee om, tyd gee om te vloei, verstaan. En so, ons is gesalf vir huwelike, vir healing and deliverance, dis wat ons doen. En ons sal gewoonlik ook die kappels nou eerste vat, en die wat ons oorgeslaan het, wat ook in die groep is, wil ek voorstel, jy weet, kom vir gebedssessies, kom vir ten minste 3 of 4 gebedssessies, want dit is waar dit begin, dis waar die probleme begin, dis wanneer jy nie in jouself heel is nie. Mense dink, jy weet, ek is 2 helftes en daai is my ander helfte. Dis chill. Jy weet wat, nou, as ek moet laat Erika my laat voel of ek okay is of nie, dan gaan ons 'n probleem hê. So, ek moet eers nul wees. My beeld van myself moet eers reg wees, voordat ek kan regtig gelukkig getroud wees. Want as ek nie weet ek is hoof daarin voor nie, as ek nie weet dat my waarde is Jesus op die kruis nie, dis wat ek werd is. Want as my waarde van my vrou af moet kom, dan het ons 'n probleem. Want sy gaan dalk vir my goed sê wat my laat voel dat ek nie van waarde is nie. En veral vir 'n man, waar 'n man wil voel hy wen. Jy weet, ons was nou die aand by 'n dokter se by ongevalle ook gewees en jy weet, die dokter kom nie reg by ons nie, maar jy kan sien, daar is 'n ander dogtertjie met 'n pinkie wat nog uitgehaak het. Die pinkie het blykbaar 90 grade gebuig, jy weet. En toe sy nou uit sy socket uit en die dokter het kaarte geneem en hy is daar op die bord met die, en hy is so excited om hierdie mense te help en hierdie mense is soos, wow, dokter, thank you dokter, nice dokter, jy weet, en dokter voor en dokter agter en jy kan sien hy word getrek na waar hy wen toe, want dit is 'n man. 'n Man word getrek na waar hy wen toe. En so wanneer ons die verkeerde syde kry, dan sal ons heel waarskynlik nie baie na daai kant toe gaan. Verstaan, ons word getrek en mans, jy weet, praat so met mekaar ook. So ek het in hierdie reeks, want ek wil 'n reeks doen, ek wil eintlik nou 'n boek maak van hierdie, 'n volgende boek, want ek en Erik het 'n boek geskryf oor die huwelik, omtrent al 9 jaar terug, en die wat nie 'n boek het nie, moet maar vir Adele, vir John hulle vra, om vir hulle 'n boekie te gee. Ek kan hierom ook 'n bietjie gaan lees, maar ek wil iets niets ook nou weer doen, en daar's baie wat ons nou by geleer het, wat ek nou stap vir stap. Met my troues kan ek net so 20 minute, 25 minute praat, en ek moet alles maar net op touch. Maar daar is baie diepte in wat ek sê, want daar is goed wat jy moet verstaan.
As ek byvoorbeeld nou vandag vir julle die goeders sê wat ek eintlik vir julle wil sê, dan sal julle waarskynlik nie meer by mekaar wees nie. Want as jy uitvind dat sy eintlik dit doen wat jy gedink het sy doen, maar dan gaan jy al heel waarskynlik nie meer wil hê nie, want toe ek die goed geleer het, toe vind ek uit wat moes my vrou gedoen het, en wat ek moes doen, en wat sy moes doen, en ek was eintlik viesbaar, toe ek uitvind wat gaan aan. Verstaan jy? Maar as jy nie die diepte het nie, as jy nie die fondasie het nie, as jy nie jou beeld reg het nie, dan gaan jy probleme kry. Want eintlik gaan die huwelik, jy weet, as 'n wêreldse huwelik vir my en as daar hemelse huwelik. Jy moet verstaan dat hierdie wêreld het 'n skewe manier van hoe om getroud te wees. 'n regte alles vir my, wat about me tipe van houding teenoor 'n huwelik. En hierdie wêreld het dit nie reg. Hulle kry dit nie reg om goed getroud te wees nie. Want dit is eintlik God se plan gewees. God het die huwelik begin, nie die wêreld nie. En so ons moet by die begin by God se plan. Hy is die een wat die huwelik begin het. En so ons moet by hom uitkom om die perfekte plan van die huwelik te sien. En eintlik is dit baie te doen met jy weet, na jouself te kyk en jouself te vind, eers jou beeld reg te kry, jouself lief te word, jouself te aanvaar en te sien wat is jy, wat het God jou gemaak, wat is jou needs, wat is jou, want as jy nie hierdie goeders hoor nie, dan sal jy nie weet wat is jou needs nie. Jy sal altyd wonder, is ek al een wat so dink? Want baie goed in die huwelik is baie intiem en baie diep. En jy kan nie eintlik met iemand praat daaroor nie, want dit is nie maklik om daaroor te praat nie. So, dit is baie makliker vir my om vir 'n groep te sê wat gaan aan, as om selfs in 'n counseling sessie, mense wil nie regtig oor die goeders alles praat, behalwe as hulle nou baie kwaad word na omtrent 20 jaar se huwelik, dan sal hulle praat. Maar intussen vat hulle nog die sweets, hulle vat die pyn, en ek kan onthou sulke jare en jare se pyn en ongelukkigheid wat ek in was ook, want ons het trial and error. Niemand maak 'n boek oop nie. Alhoewel die slaagsyfer 50% is, maak niemand 'n boek oop nie oor 'n huwelik. Niemand wil leer nie. Maar jy sal met jouself stel en sê, weet jy wat, ek kan altyd beter, my huwelik kan altyd beter. En hy moet beter. Want ek vir jou sê, dat 'n groot deel van jou gelukkigheid is in jou huwelik. As jou huwelik nie werk nie, dan is jou plek van reset en recharge nie reg nie. Dis waar jy huis toe gaan. Ek sê vir die mense as ek nou praat, dis waar jy bly, jou huwelik. Dis waar jy huis toe gaan. Dit is wat jy moet oppas en dit is wat jy moet beskerm en dis wat jy op 'n prioriteitsplek moet sit. Erika het vir my gesê dat op 'n stadium, weet jy wat, ons hierso is bereid om ons lewe vir jou af te lê. Maar jy gaan na vreemdelinge toe en jy help hulle. En jy het nie tyd vir ons nie, maar ons is die mense hierso wat saam met jou sal staan deur enige iets. En daai het my baie oor die jare het sulke goed gebeur en my baie gebeur. Want dit is waar. Hierdie persoon wat in 'n lewe vir jou sal aflê, moet 'n backseat vat. Nou, en ek het met sulke goed begin worstel en mediteer en dan sien ek maar wat maak dat 'n man dit kan doen? Hoekom verloor 'n man so maklik perspektief? Hoekom verloor 'n man daai plek? Dan leer jy, hierdie man is op 'n mission. Alles wat hy doen is 'n mission. Alles wat hy doen is, hy wil wen, hy wil suksesvol wees. As hy suksesvol is, voel hy goed. As hy dan goed voel, dan voel hy wen. Maar by die huis is hy nie suksesvol nie. Verstaan? En dan bly hy by die huis weg. Hy wil nie daar eintlik betrokke, want hy maak dit nie. Want 'n vrou besef nie, as hy praat met 'n man, dan het hy 'n spesiale frekwensie wat hy na luister. Hy luister na jou frekwensie. Hy luister na jou woorde. Wat is jou woorde? Wat is daar loser daarin? Vrouens sal sê, nee, daar is nie loser daarin nie. Ek sê net vir jou hoe ek voel. En dit is moeilik vir 'n man, want as ons dit nie kan fix nie, het ons 'n probleem. En 'n probleem wat ons nie kan fix nie, is ons grootste level van stres. Dis wat ons laat stres. Nou, en dit gebeur alles in ons grond. Ons probeer daai ding uitsorteer in ons grond. En jy kan nie 'n vrou fix nie. Mense fix haarself soos die weer verander, so verander 'n vrou. Sy was nou net Piet Donner en nou is dit verby.
En as nou weer son skyn, en dis weer mooi weer. En mans kan nie dit verstaan nie, want ons moet alles fix. Ons kan enige ding fix. Ons het tange, ons het drade, ons het tubes, ons het goeders wat ons mee goed kan doen. En jy moet net vir ons sê, wat is die probleem, dan sal ons dit fix. Jy hoef nie vir ons alles heeltyd te probeer oor en oor verduidelik nie. Ons wil net weet feite, wat is die probleem. En so het ek oor die jare geleer, hoe moet vrouens en mans praat? Om die ou te kan kry dat hy nie aandag verloor nie, dat hy ook weet waarvoor hy ja sê. 'n Vrou sal vir 'n man sê, kan ons Saterdag bietjie winkels toe gaan. Vir 'n man is dit baie moeilik om ja te sê, want hy weet nie hoe lank is dit nie. Hy weet nie wat is die mission nie, hy weet nie hoe groot is hierdie storie wat hy moet doen nie. Waarvoor sê ek ja, verstaan? Ek kan nie net ja sê nie, geef vir my iets dat ek kan meer werk. Wat is die mission hier so? So ons slaan uit 9 uur, dan hoe gaan ons loop dan binne? Wil jy daar eet? Wat wil jy maak? Vrou sê, ons sal maar sien as ons daar kom. Jy weet, en die man is nee, ek wil weet, wat gaan nie aan? Moet ek tyd hoe hy saamvat? Moet ek my broodjie saamvat? Hoe werk hierdie storie? Want 'n man is met 'n mission, hy is altyd op 'n mission. En die mission van 'n man is eers om die meisie te kry. En as hy al gekry het, dan is die mission verby. Dan het hy al in die sakkie en hy sal al laat weet as iets verander. En dit is hoe 'n man rol. Maar 'n man is so gestel in die wêreld werk so. Die wêreld werk so. En dan begin hy maar rondkyk vir 'n ander mission en wat wil maak hy nou? En daai is die probleem dat 'n man moet hulle self dan stel om elke dag eintlik van voor af die meisie te soek. Van voor af weer te begin om haar lief te hê en haar te serve. Want dis hoe jy gaan moet word. Jy moet verstaan as jy hier so is, daar's net een manier wat jy wil werk en dis twee van ons wat mekaar serve. Verstaan? Met die presiese ding wat jy wil hê. Nie wat ek hierdie vat jare om uit te figure hoor. Want jy wil vir jou man gee wat jy wil hê en jou man wil vir jou gee wat hy wil hê. En jy soek nie daai ding wat hy wil hê nie en hy soek nie daai ding wat jy wil hê nie. Maar God het vir ons elkeen 'n geskenk gegee om vir mekaar te gee. En ons moet daai geskenk gaan studeer sodat jy kan leer wat is dit wat ek vir jou moet doen. Ja. En dan moet jy dit kan doen verniet. En dit vat doodgaan vir self. Hoe vinniger jy kan vrek, hoe beter, want dis hierdie wat ek uit hierdie deel uitkry, dit wat jy nou daar gesê het, is baie vreeslik, hoor. Daai is wat jou seer maak. Daai wat jy te veel worry oor wat hierdie persoon doen en sê en hoe hulle maak. En so het ons 'n lang draai gevat en ons het begin leer van triggers, emosionele triggers. Wat doen sy wat jou trigger? Wat is die binne in jou seer nog, wat nog lewendig is, soos 'n lewendige draad? Jou vrou maak 'n shot in jou, verstaan jy? Soos, daar's 'n bom, as jy dit en dit en dit doen. Ek en Erika, ons doen dit nie meer nie, want ons is nie meer nodig nie, maar ons het fight nights gehou, verstaan? Jy skryf neer wat pla haar, en jy shut up as sy praat. Want ek het besef dat hierdie vrou is geïntegreer. Haar lyf en haar kop is aan mekaar vas. Sy kan nie 'n boksie ding doen soos jy nie. Sy kan nie net seks hê vanaand nie. Want sy is nie, sy kan nie. Man sê, maar hoe is dit moontlik dat jy nie kan nie? Want jy het 'n probleem, want jy dink sy is soos jy. Sy moet soos jy word, want sy moet upgrade na jou level toe. As sy soos jy is, dan sal sy reg wees. Nou, dis wat vrouens en mans ook vra. Dat jy moet soos ek word, jy moet net praat met my. Praat net nog met my, want dan kan ek en jy connect. Okay. Hy is connect as jy seks het. Hy connect nie so nie. Jy connect so. En nou is daar 'n probleem, want hoekom maak jy so? Hoe maak ek dit? Verstaan? Wat bedoel jy? Hoe maak ek? En daar is waar die paier na die veer slaan. Dus dit moet jy nou leer, dat hierdie dinge is anders te by mekaar. En God het ons as prins anders te gemaak, sodat ons iets het om te gee vir die ander een. En as ek kan presies weet wat dit is, en daar's 'n groter offer nodig, met ander woorde, jy verdien dit niks nie. Jy verdien niks nie, maar ek gaan dit vir jou doen in elk geval. Want hierdie liefde wat ons van praat, en ek gaan in dit ingaan, want ek gaan vir julle probeer
verduidelik dat hierdie liefde is gebaseer op die Bybelse liefde van God, wat sy seun gegee het. Die Bybel sê, so moet julle mans julle vrou lief, soos Jesus die kerk lief gehad het, en sy lewe daarvoor afgelê het. Dat jy daai mindset uitkry van die ou mense wat gesê het, dat die vrou is hierdie dienaar, wat jou serve en goeders. Dis in ons roots in. Dit is hoe ons dink. Ons dink 'n vrou is ons dienaar. né? En sy moet maar die skorrel goed was, en sy moet maar al die goeders doen. Jy mis die bus heeltemal. Die ou mense het dit gemis, heeltemal. Daar was intimiteit zero by die ou mense. Hulle het selfs in ander kamers geslaap. Ek sal nie roep as ek jou nodig het, hoor, dan slaap mamma. Né? Weet jy hoe hulle uitgemis op wat moes gewees het? Want dit is veronderstel om lekker te wees by die huis, hoor. Ek sal vir sê, veral, as dit moeilik is by die werk, as dit moeilik is in die omstandighede, is dit veronderstel om eers lekker by die huis te wees. Maar dit maak het balans, en dit maak het makliker om te lewe. Dan moet nie moeilikheid by die huis wees nie. Kinders ryk moeilikheid tussen 'n ma en 'n pa. Dis baie meer mense wat hier moes gesit het vandag, hoor. Mense is flippend ignorant deesdae. Hulle sal net goeie share op Facebook en wat ook al, hulle niks doen om niks te verbeter. As jy ander dieselfde goeders gaan doen, gaan niks verander nie. Jy moet begin om hierdie blommetjie water te gee, jou huwelik. Jy moet hom heeltyd water gee. Anders dan gaan hy vrek. Hy blom nie van self nie, hy groei nie van self nie. En jy moet leer wat is daai water, want daai water van jou vrou is nie die water wat jy, dis nie dieselfde petrol nie, want ons het altyd love tanks wat moet volgemaak word. En ons moet gaan uitvind presies wat in daai love tank ingaan. En nie een vrou is dieselfde as 'n ander vrou nie, presies nie, maar hulle het 'n algemene dieselfde. Maar daar's van hulle wat lank shop en ander shop nie lank nie. Myne shop nie lank nie. Ek like myne. Weet jy, ek kan nie so $3 as ek nie weet wat ons gaan maak kos. Ek word 'n plan, as daar nie 'n plan is nie, dan moet ek uit. Verstaan? En so, dis nie presies dieselfde nie, maar dis hoekom moet jy kan praat. Jy moet kan kommunikasie. Ek wil soos 'n hele een oggend spandeer net op kommunikasie, sodat ons kommunikasie kan regkom. Want assumptions is 'n probleem. Om te assume jy weet. Veral as jy deur 'n man se oë kyk en deur 'n vrou se oë kyk, is verskillend. Hulle het ander filters op. Hulle kyk nie dieselfde nie. Daar's goed wat jou beïnvloed. Jou ouers se manier hoe hulle getroud was. Wat het hulle gedoen? Hoe was hulle? Wat ook al. En dit affekteer mense point of view. Dit kan vrese veroorsaak. Dit kan jaloesie veroorsaak. Ons deel elke week met hierdie goeders. Dat hierdie persoon is jaloers. Ag man, dit is nie eers altyd dat sy meisie hom verneek het nie. Dis baie keer sommer net sy pa wat geloop het en hulle gelos het. Wat maak dat hy bang is dat hy weer gaan verloor. So ons moet daar in jou files inklim. Daar waar die korrupte files is, in jou autopilot ingaan. Want jy is outomaties bang, verstaan? Jy is gestel om bang te wees. Jy is gewoond om bang te wees. Nou trou jy, hoe gaan dit net verander? Hoe gaan jou autopilot net verander? Jy het 'n check op hierdie, jy het heeltyd 'n seker, jy is banger as 'n gewone persoon oor hierdie ding wat met jou gebeur het. En so as ons mense invat, dan gaan ons eers in gebed in. Eers gaan en kyk wat het gebeur met jou verhoudings. Waardeur is jy? Wat het jy deurgegaan? Hoe was jou verhouding met jou ma en jou pa? Weet? Was daar vreemde parents in jou huis? Was daar risie gewees? Was daar baie jy weet, bekleierery? Wat het gebeur in die huis wat jy groot geword het? Want daar's nie 'n manier wat jy in Irak kan groot word en dan in Monument Hoërskool gaan blom. We gaan so om die hoekie gaan. Steek as ek op hier, dan gaan jy weer terug. Daar is niks die ons kan maar gaan. En nou trou sulke mense met ander mense wat nie in sulke huis groot geword nie. En nou het ons 'n probleem, want die persoon verwag heeltyd moeilikheid, verwag heeltyd 'n fight, of soek 'n fight. Want ek luister nie as ons nie op hierdie frekwensie kom nie. Okay. My oor gaan eers oop as ons op hierdie frekwensie is. Dan is daar die verskillende, die mense het hulle ouers geoordeel, want my ma was sag en ek sal nooit so wees nie. Ek het gesien hoe trap sy met pa, ek sal nooit dit wees nie.
Ek het 'n inner vow gemaak en myself gestel dat ek gaan nie so pap wees soos my ma was nie. En nou hardloop jy 'n setting wat nie op 'n plek of op 'n balans level hang nie. Hy's getweak, so jy is uit balans uit. En hierdie man weet nie wat gaan aan met die vrou is, verstaan, wat maak sy? Sy koop raas, verstaan, sy is heeltyd, ek is heeltyd in die moeilikheid. En dis die ding, as 'n man nie voel dat hy wen nie, dan is 'n probleem. Want 'n man se ego en die man is omtrent dieselfde ding. Hulle is vertroud, hy en sy ego, hoe hy voel. Jy kan maar net kyk as manne praat met mekaar, hoe praat hulle met mekaar? Hulle is eisters, hulle is chommas, hulle sê nee, jy is awesome. Daai ding, nou gaan niks jou vang nie, nou gaan niks jou vang nie. Daai wiele af, jy kan 200 om 'n draai gaan. Dis hoe die manne praat. Hulle cheer mekaar op, hulle voel soos champions, hulle voel soos aan die een sê bring daai manne bels, bring models. Het jy hierdie braai gebou? Ja, ek het die braai gebou. Yes, dis awesome. Ek moet net vir jou geluk sê. Dis hierdie ding is verskriklik nice dat jy hier gedoen het. Dan kom hy by sy vrou, dan sê sy vir hom, hoorie, so jy is, jy weet, net soos een van die kinders in die huis. Jy weet, jy is nooit daar vir my. Jy is altyd laat. Want vrouens is 8 keer meer emosioneel as mans, okay? Hulle sien dinge baie erger as wat mans dit sien. Vir mans is die lig wat nou nie werk nie so groot storie nie. Die rugby is nou op, die lig sal altyd al wees. Hy kategoriseer en hy sê, wel, ons het prioriteite hierso, ek sal die lig doen. Ek sal die lig doen, hoor, gaan hom doen. En dan rugby, dan dink die vrou. Wat nou gebeur is, sy is nou besig om op 'n ander level vir hom te luister. Sy soek nou, wat daar petrol is omgee, eerste. Hulle sien omgee ver, fyn. Jy weet nog nie eers, jy het vir haar gewys, jy gee nie om nie, dan voel sy dit. So sy soos, hoekom is jy laat? Vir meeste mans sal dit sê, wel, daar was, jy weet, verskriklik baie werk, die dinge het nie uitgewerk soos ek wou nie. Daar het daar 'n lorry ingekom, daar was 'n papwiel, daar was 'n taxi op die highway, was soveel feite gee, hoekom is ons laat? Maar 'n man luister nie na 'n vrou mooi nie, want hy hoor nie mooi wat sy sê nie, want hy weet nie wat dit sy nodig om te hoor nie. Want in jou stem, in jou toon, jou stemtoon, kan sy al klaar uitvind, dat sy is nie waar sy moet wees nie. Dis nou geïrriteerd met my, die oomblik as ek my mond oopmaak, dan is daar moeilikheid. So weet jy wat, ek gaan shut up. En as 'n vrou shut up, dan maak die hele vrou toe. So ek het probeer om dit te hotwire, ek kan nie. Jy kan nie 'n vrou kry om verstaan jy. As haar hart toe is alles toe. Verstaan jy? En so jy kry dit nie reg nie. Dit gaan nie werk nie. Ek het probeer, ek is 28 jaar getroud. Ek het probeer. Jy moet al kans gee om oop te maak vir jou. En dis moeilik vir 'n man, want ons wil nie heeltyd die goeders hoor. Want 'n vrou sit kom ons die ander baan, totdat sy voel sy kan kom land. En jy kan ook nie land nie, jy kyk nie vir my nie. Kom ek weer om. En die man sê, ek het jou gehoor die eerste keer hoor. Jy kan maar skop hoor. Die vrou sê, ai. Weet? En ek het geleer, een van die groot keywords wat ek geleer het is, sorry dol, ek was 'n vark. En as jy dit sê vir 'n vrou, dan sê sy, was 'n groot vark gewees. Want sy vat daai ene net so en sy sê, ja, jy is heeltemal reg. En 'n man, jy weet, moet nou maar leer, dat hy gaan nou wen. Hy gaan nie nou wen nie, hy gaan nou wen. Moet nie nou worry oor nou die argumente wen nie. Jy gaan nou wen, okay? En sy wil net weet dat jy is daar vir haar en jy voel en jy ervaar hoe sy moet voel. Want jy moet kyk hoe vrouens met mekaar praat. Vrouens praat anders met mekaar. Hulle praat van vriende. Sies toch. Yes, jy weet mans is maar buffels. Dat jy weer sulke goed moet gaan. Weer dit. Sies toch. Jy weet, mans praat nie so nie.
Maar mans moet leer om so te praat. My vrou, jy moet al hoor, as ek vir haar sê vriendin. Ag vriendin. Dan sê sy nie vir my soek nie. Ag vriendin. Want as mense nie goed leer ook, dan word jy soos ek sê kwaad vir mekaar eintlik. Want jy vind uit wat gaan nie aan. As jy uitvind dat dit is jou petrol en sy gee jou nie daai petrol nie, dan word jy kwaad omdat jy weet hierdie woorde. So dis hoekom wil ek nie te diep in alles nou ingaan, want soos ek sê, as jy huis toe gaan, dan is daar 'n moeilikheid by daai huis, want check jy, het jy nou gesien, dis wat jy doen, jy's 'n varkman, dis wat jy doen, hierdie dingetjie hierso, dis wat jy doen, vandag het jy geluister, né? En dis wat ons nie wil hê nie, want eintlik op die einde van die dag, moet ons kom waar Jesus was, toe het almal hom verwerp, niemand was saam met hom gewees nie, en hy het nog steeds gedoen wat God gesê het, op hy kruis. En ek moet doen wat ek doen vir my vrou, soos vir die Here, nie vir haar nie. En daar is 'n groot key daarso. Dis van doodgaan. Want wie is in elk geval die judge om te sê dat sy het goed genoeg gedoen of sy het nie goed genoeg gedoen nie. As ek 'n man is en ek kyk na my vrou en ek wil haar judge en sê sy het nie genoeg gedoen nie, waar kry ek in elk van my informasie vandaan? Weet julle dat ons het fliekse kyk wat vir ons eintlik verduidelik het hoe moet 'n vrou wees? Daar is nie sulke vrouens nie. Hulle het al betaal, geldjie, sit daarso, né? Trek hierdie rokkie aan, nie daai rokkie nie, die ene. Ons gaan nou 'n fliek maak. Wil jy saam speel? En mans het die goeders ingekry. En hulle forever and a day, en ek weet baie huwelike het al geskei as gevolg van verwagtings. Mans se verwagtings van vrouens. En ek gaan in daai goeders ingaan. Ek gaan vir julle wys wat is verkeerd met pornografie. Want ek het van kleins af het ek eintlik al blootstelling gekry sonder dat ek het gevra het, soos meeste van ons. My sussie se een vriend my aan die handjie gevat en my geleer om my eie familie af te kyk deur 'n venster. Dis hoe dit begin. Dis 'n saadjie. Dis 'n vieslike storie. Toe ek gemolesteer deur my neefie, daar kom saadjies daarin van perversiteit en elke ding en hy groei. En omdat dit 'n private storie is, gaan dit binne toe. Dit word 'n binne ding. En jy is baie meer oop vir allerlei seksualiteit en goeders en op die einde van die dag was ek verslaaf aan pornografie gewees. Want pornografie is soos 'n drankstefat. Dit gee vir jou 'n kick. Dit is siek, maar dit is wat dit is. Maar ek wil vir jou leer hoe om van dit ontslae te raak, want daai ding maak jou bed vuil, maar jou huweliksbed. En hy bring die curse in jou huwelik in. En jy kort die blessing. Jy kort die blessing in elke area van jou huwelik. Glo vir my, jy kort God se seën in jou huwelik. En jy wil al daai goeders uitkry en skoonmaak en losmaak. Maar ons wil vir jou gaan losmaak van hy neefie wat jy gemolesteer het, daai oom wat aan jou gevoed het, al daai goeders, want nou is daar 'n spirit by jou, of 'n haat vir mans, of 'n wat ook al, wat daar ingekom het, en nou spoil dit alles. En jy kan nie geluk kry nie, want jy is soos altyd besig om te soek na groter, meer, hoër, wat ook al. En hierdie goeders, as jy nie van hulle gaan uitsort nie, kan hulle vir jou regtig jou huwelik kos. Hulle kan jou huwelik kos. Ons het met mense al gewerk wat verskriklike goeders aangevang het. Jy wil nie met daai donker gaan speel nie, hoor vir my. Want hy is nie oulik nie. Hy is nie mooi nie en hy is nie aan jou kant nie. Hy trek vir jou so diep in dat jy sal alles verloor. Die Bybel sê, as jy huwelik verloor, verloor jy alles. En dit is letterlik waar. Alles wat jy opgebou het, vir wat ook al, 15, 20 jaar, in een aand kan jy dit verloor. Net verkeerde chommas en 'n bietjie Rikkie Lou, te veel Rikkie Lou. Brande my net die brieke nie, en daar, my matras, en jou, kom by, en daar lê die ding, verstaan? En daar is foto's, en daar is mense deel die goeders, en daar is jy huwelik klaar.
So dit is hoekom ons met al die goeders gaan leer, hoekom is dit so belangrik dat jou hart moet beskerm. Wat laat jy hier so binnekant toe? Dit het my nogal geslaan toe ek daai vers rarig verstaan. En die Here sê vir my, jy weet, julle verseker julle karre, julle verseker julle huise, maar ek sê vir jou, guard your heart above all things. Nee, jy het nie eens versekering op jou hart uitgeneem, maar jy moet hom guard, want as hy daar ingaan, in 'n man se mind in, dan gaan die lyf volg waar die mind gaan. En as jy in pornografie is, dan sien jy nie eers jou vrou meer nie. En die probleem is, dat dit word gemeng met die probleme. So, wanneer ons dan kwaad is, verstaan vir mekaar, dan wil ek jou nie nodig hê nie. Maak dit julle sin? Ek wil nie jou liefde hê nie, want voetsak man, verstaan jy? En dan as jy nie die goeders op die regte plek het nie, dan gaan jy terug so toe gaan. Want dit is 'n way uit. Dit is 'n way uit hierdie probleem uit wat jy het. En dis waar 'n man moet kan sterk staan, en dis waar 'n vrou moet kan verstaan, wat is 'n man se issue? Wat is sy storie? Hoe sy mekaar gesit? Dat sy hom kan help. Want ek wil sê, as jou huis breek, dan breek jou huis ook. Nie net syne nie. Dis jou plek waar jy crash. Dis jou storie. Dis jou plek van reset en recharge. Daar's nie 'n manier wat jy 'n fight met jou vrou wen, en dan wen jy 'n fight met jou. Jy verloor 'n fight met jou huwelik, al wen jy 'n fight met jou vrou, of jou man. So jy moet aan die regte kant bly, en sê, ons gaan hierdie ding uitsorteer, want ons het issues hierso. So kom ons sit vanaand, dan praat ons, wat verwag jy van my? Huh? En dan help dit, as jy so Huweliks Reeks was, om te sien, dat weet jy wat, hy is nie mal nie. Hy moet nie gaan vir toetse nie. Hy's alright. Daar's nie rarig iets fout met die ou nie. Hy's normaal. Jy sien, as jy nie my hormone het, jy sal jy my nie verstaan nie. Jy kan nie my verstaan, 'n man gaan ook nie 'n vrou verstaan, want ons het nie daai hormone nie. Ons voel nie daai nie. Ons voel dit nie. Ons is soos nie staan nie. Ons is anders te gewire. Ons is nie eens in dieselfde planeet af. 'n Vrou is nie normaal vir 'n man. En dit is nie normaal vir ons nie. Ons dink nie so nie. Maar ons kan baie besig nou wees en vanaand 'n lieflike aand hê. Vrouens se stres, hulle harte 2 keer warmer as 'n man. 2 keer warmer. En ons sit net af. Ons gaan sit, dis 'n switch, so kan ons bel. Dan is ons af. Dat is die dag verby. En wanneer die vrou nog weet, hoe was dit vandag? Wat bedoel jy? Nee, is verby. Wat gaan ons vanaand doen? Gaan jy soen toe? Gaan jy hier nou toe? Wat? Nee? En ek gaan vir julle leer om hierdie goeders alles te beplan ook. Want hoeveel jaar het ek nie gesuffer nie? Want ons het nie 'n plan gehad nie. Jy moet jou goeders manage. Jy moet jou seksualiteit manage. Jy kan nie net waag nie. Soos in, ek hoop maar iets gebeur. Jy sien, dis die ding. Want wat nou gebeur is, ons hoop eintlik sy voel wat ons voel. Okay? En dan sal sy nou iets doen. Maar dit gaan nooit gebeur nie. Want dit is nie haar ding nie. Wanneer 'n vrou iets moet doen, sal sy met haarself, soos 'n man. Dit kom nie van nature om skoon goed te was vir ons. Ons kan dit nie net doen nie. Ons moet onsself opjack om dit te doen. Verstaan, dit is so, jy gaan nou opstaan, kry die vision. Jy staan op, sit neer hierdie man. Ons moet 'n mission uitwerk daar hierso. Nou, en actually dink ek ook is baie unfair eintlik. Weet? Dat ons die hele dag so lank vir julle moet lief hê. Ja, maar ek het deur al die goeders gewerk. Met die Here fight gehad en alles oor hierdie goed. Dit sê, wat gaan nie aan? Hy sê maar, Jaco, jy weet, daai ding wat julle wil doen, is so vlak. Dit is eintlik nie wat ek wou gehad het. Ek wou gehad het dat julle moet heavy close wees. Julle moet by mekaar heeltyd wees, naby aan mekaar wees. Dis wat my plan is. Eintlik het die vrouens die reg nie. Dit is nie soos in Netflix nie, manne. Dis nie hoe dit werk nie. Jy kan nie daai vuurtjie staan agter nie. 'n Vrou is 'n slow cooker. Sy's nie 'n microwave. Né?
En dinge moet beplan word. Kyk, ek weet, ek is ook jong gewees. Dinge verander met die ouderdom saam, maar nie veel nie. Nie veel nie. Nie veel nie. Maar wysheid is wat jy nodig het om goeders reg te doen. En teleurstellings, hoë verwagtings maak hoë teleurstellings. So ons moet jou verwagtings uitsorteer. Die verkeerde files wat in jou kop is, moet ons uithaal, sodat jy kan begin weet, hierdie gaan nie gebeur nie. Ek kan daai verwagting net los. Verstaan? Maar wat ek eintlik wil hê is dat jy vry is om my lief te hê as jy wil. So dis 'n geskenk hierso en ek kan kies of ek dit vir haar gee of nie. En eintlik hoe groter die sacrifice, hoe groter is die geskenk. Met ander woorde, as sy nie gedoen het wat sy moes gedoen het nie, dan as ek dan doen wat ek moet doen, is dit 'n groter geskenk, 'n groter sacrifice, is dit nie? Maar die liefde sal die kwaad oorwin. En jy moet kan leer dat hierdie wat jy doen is 'n saad wat jy saai. En hulle sal volgens hulle soort produce. Jy moet glo in God dat wat ek hier doen sal terugkom na my toe. Soos ek met haar maak, sal sy met my maak. Dis wat die Bybel sê. Ek moet verniet liefde gee, passion, heeltyd en sy moet heeltyd passion. Ons nie onderstel om ons oë op mekaar te hê en te sê, wel, as jy net so my bietjie wakker word, as jy net so my bietjie beter word, dan sal ek beter word. Hierdie toutrek en heeltyd soos jy is nog nie daar nie, hoor. Bietjie nog op, hoor. Bietjie stadig. En dis ook, as ek het geleer hoe blyer ek my vrou maak, hoe blyer is ek en my. Ons het jare gevat om dit uit te vind. 'n Vrou sal vir jou sê, maar ek gaan vir julle sê wat vrouens vir julle gaan sê. 'n Vrou sê vir 'n man, luister, dink jy ek is geïnspireerd deur jou dik bek? Dink jy dit inspireer my om by jou te slaap? Dan is jy van jou kop af. Want mans is ons soos dik bek, baie keer. En jy moet dit verstaan, dat hierdie dik bek gaan jou kos. Want 'n vrou is nie soos 'n man nie. Jy moet dit voel. Okay. En jy laat haar sleg voel, en jy laat haar betaal, en jy laat al die goed gebeur, en sy vat nog 12 uur om te resettle. Sy onthou soos 'n olifant wat jy gedoen het. En hoe minder jy praat, hoe meer moeilikheid het jy. Want sy praat om beter te voel. Dit is hoe 'n vrou werk. As sy nie gepraat het nie, voel sy nie beter nie. As jy haar mond altyd toestop, dan blok jy die hele meisie. Shut up, bly stil, sit daar so. Jy wil hê sy met 'n man word, dis wat jy wil hê sy moet word. Sy moet soos 'n man word. Ek het probeer, maar ek wil nie. Ek wil nie switch. Sy het nie hormones nie, sy het nie die goeders nie, sy het nie wat die man het nie. So ek vir julle sê, ek hoop ek het al klaar te veel gesê dat julle nou wil mekaar los nie, die kappels. Ek het veel gesê, ek het gebeur, dis wat jy doen. Ek het gebeur, ek was reg, jy is verkeerd. Ja, maar ek gaan vir julle wys hoe om die goeders reg te doen, sodat en daar is net een manier, en dis God in die middel. As julle sê, daar is nie 'n manier wat en jy sal moet vergewe, dat jy baie vergewe hoor. Want offense, wanneer jy voel dat hierdie persoon maak my seer, dat hierdie persoon, en dit gaan gebeur, want hierdie persoon kies mos nou nie wat jy wil hê nie. Hulle kies meeste van die tyd teenoorgestel wat jy wil hê. En dit kos jou, daar's 'n prys, jy moet betaal, né? Maar dit is as jy geweet het toe jy getrou het, dit gaan jou kos. Jy wil mos nie 'n lewe gehad het vir jouself nie, wil hom gedeel het, né? Nou is die deeltyd hierso en wat is die probleem nou, né? Vrouens moet dit weet ook, dit is nie altyd soos jy dink dit is nie. Vrouens is nie altyd reg nie, né? Hy is altyd reg vir sy vrou, maar nie vir sy man nie. Okay? So jy het reg in jou eie opinie. So stapie vir stapie sal ons kyk, dat ons hierdie goeders reg kry, dat jou beeld reg is, dat jou hartnis reg is, dat jy in jouself heel is, dat ons jou corrupt files uithaal, dat jy begin sien
sonder om deur hierdie persepsie te kyk, en deur hierdie filters te kyk na jou man of jou vrou toe, wat van die ou tyd afkom, van die ander tyd afkom, jou verwagtings moet ons uithaal, en wil ingaan en dan goeders in, hulle almal gaan explore vir julle, en vir julle wys, wat gaan aan. Ok, so, ons moet huwelike restoreer. Ek dink die Here wil hê dat ons huwelike in hierdie laaste dae moet regtig shine, want die huwelik is heavy onder attack. Want waar kry jy nou dat mense so lank getroud is en nou wil skei? Hoekom dink jy nou ewe skielik nou na 23 jaar wat ook al wil mense nou skei? Dis omdat almal om jou amper geskei is. Dis hoekom. En die duiwel sê vir jou, hoor jy sommer, daar is 'n ander plan. Jy hoef nie hier te kamp heeltyd nie. Jy kan aanbeweeg. Hoekom wil jy hier so bly? Dit maak my sin. Jy weet, dit begin vir die mense sin maak om te skei. En eintlik is dit 'n groot leen van die hel af, en alles wat jy aangewerk het, gaan jy nou verloor. Jy gaan nie weer iemand kry. As ek weer iemand moet kry, in dieselfde tyd met hulle spandeer as wat ek en Erika is nou 34 jaar saam. Ons was kinders toe ons begin het, 16 jaar oud. 34 jaar van vandag af, waar is my wiskunde? Is ek 83. Dan is ek nou waar ek nou is, as ek nou 'n nuwe enetjie vat. Maar die probleem is, dat as jy oud is, of ouer is, dan ontmoet jy iemand wat al halfpad op pad Durban toe is, en jy is halfpad Kaap toe. En nou moet ons 'n nuwe pad kry wat ons gaan loop. Maar as jy jonk is, dan begin jy sommer 'n nuwe pad uit dieselfde pad. En dis hoekom jy sal nie weer rarig daar kan wees waar jy was nie. Jy sal nou daar baie aanpassings moet maak, want jy is al set in a way. En jy moet baie nou, en dis waar het moeilik raak, wanneer die kinders, nie altyd ons kinders is nie, al die kom saam, dan raak het regtig moeilik hoor. En dan moet jy regtig kan staan en aan dieselfde kant kom en sê, weet jy wat, die kinders gaan nie altyd by my wees nie, maar ek en jy gaan bly tot die dood ons skei. So ek en jy gaan hierdie kant staan. Ons gaan hierdie goed saam uitsorteer, ons gaan aan dieselfde, ons join forces hierso. En dan gaan 'n compromise moet kom. Ek gaan doen wat jy wil hê ek moet doen hierso, want ek is nie alleen in hierdie ding nie. Ons moet besluit. Dis hoekom die Bybel ook sê, met jou ouers huis verlaat en jou vrou aankleef. Dat julle twee kan een wees, dat julle twee besluit, wat is aan en wat is af. Die mense hoor ook, maar ons gaan dit nie maak nie. Dis maar wat moet gebeur. Moet aan dieselfde kant kom. En so net soveel meer moet 'n mens fight as jy in 'n huwelik is wat nog meer challenges het. Verstaan jy? En so ons gaan daarin gaan. Expectations het ek gesê. Ek wil nie te lang praat vandag nie, want dit is 'n Moedersdag. Ek gaan hierdie video so 'n bietjie net deel op Facebook sit. Mense net kan hoor wat hier aangaan. Want soos ek vir jou sê, hoe beter dit by jou huis is, hoe beter is jou lewe. Ek het al hoeveel keer by die Here gekom en beklei ek en Erika. Want ek weet nie, as mense vir my sê dat ek nog nooit kwaad gaan slaap nie, dan weet ek nie of hulle regtig gelewe het nie. Want ek weet hoe voel dit om op die randjie van die bed geslaap. Ek wil nie eers vir die satisfaksie gee dat ek lewe nie. Ek wil nie aan haar raak nie. Dit is waar ek al was. Ek het al uitgetrek uit die kamer en na 'n ander kamer toe getrek. En die kinders my vra, waar gaan papa nou heen? Kan julle nie sê nie, maar ek gaan nou hier bly. Wat frustrasies, man. Verskriklike fights. Hierdie goeders kos huwelike. As jy hulle nie kan uitsorteer nie. So, daai moet ons uitsort, dat ons kan uitfigure wat gaan nie aan. Maar dit was die stryd, die hele tyd was dit die stryd om te verstaan. Ek dink as jy iets moet kry, moet jy understanding kry, van wat gaan aan hierso. Wat is besig om te gebeur? En as ek dan kan sien, dat sy is regtig 'n vrou, en sy werk regtig so, dan kan ek begin soos vrede kry daaroor, en begin werk met wat ek het. Werk met wat jy het, en begin verstaan
hoe om met haar te kommunikeer. Ja. Hoekom wil sy hê moet jy antwoord as sy bel? Hoekom is dit van so groot storie? Hoekom, ek moes 2 keer voor 'n kerkdiens wat ek mense moet trou, is my dogter in 'n ongeluk gewees. My vrou is kyk, sy sê, gaan help die kind, ek sê, ek trou hierdie vrou nou hierso. Sy kom nou af, sy gaan nou inloop, in die chapel uit. Die Here het my nou uitgebel, 2 keer daarin, 1 keer was John op pad, die ander keer was my swaar op dieselfde pad as my dogter. Maar 'n vrou wil hê jy moet ry, nou, daar's nie werk of wat in die pad moet wees, daar's niks wat belangriker as ek is nie. Nou, en daar is heeltyd vir 'n vrou 'n check op haar goeders. Want dit is sekuriteit. Dit is wat sy ervaar. Veiligheid, beskerming. En so kom hulle vir jou vra, kom ons hier laat. Hulle voel dat hulle is nie meer waar hulle altyd was nie. Hulle het afgeskuif op die skakel. Want as jy baas bel, dan antwoord jy vinnig. Maar as ek bel, dan is ek op haar wag net so 'n bietjie, ek's nou by jou, hoor. Wat gaan nie aan? Waar is ek? Want sy wil sekuriteit hê. Dis aan nie. Dit help jy gooi die verkeerde goed in haar tank in nie. Sy soek sekuriteit in haar tank. Sy soek omgee in haar tank. As jy 'n tank vol kry, dan is sy sterk. As jy haar heeltyd leeg laat hardloop, dan is sy nie sterk vir jou nie. Sy kan nie vir jou gee nie, want sy het niks. Okay? So jy moet sien dat hierdie is eintlik vir jou. Kry silent manager op jou foon. Hy lei enige tyd. Alles op silent. Sodat jy kan daar wees vir haar. Dat sy kan weet wat jy is daar vir. En dan wil ek die vertroue, respek en die eer, die bene van die huwelik ingaan. Want vertroue is baie belangrik. As daar nie vertroue is, dan het ons 'n probleem. Dan sukkel ons. Ons sukkel en ons kry niks gebou nie. Daar's nie 'n fondasie nie. En ek sal maar sien. Of hierdie ander een is altyd soos, kan weer nie moeilikheid. Weet. Dan moet ons ook kyk of jy nie een of ander korrupt file in jou harddrive het nie. Wat hoetertjies, alarmpies skree, die hele tyd. Waar is sy nou? Waar is sy nou? Wat doen sy nou? Waar gaan sy nou? So ek sal vir julle vertel van my ondervinding van jaloesie. En hoe ek 3 dae minimum praat jy nie. Verstaan? 3 dae. Want ek het altyd my bek opgeblaas. Want dan sal sy eventually mos maar, want omdat ek groot geword het ek nie konfrontasie gelaik nie. Konfrontasie was nie my ding nie. En so ek sal dan terugtrek, stil word, avoid, né? En dis bad vir 'n vrou daai hoor. Dis 'n killer. Maar Erika was sterk geweest. Sy het vir my gesê, weet jy wat? Wil jy koffie? Is jy okay? Is jy okay? Jy weet? En as ek sê, nee, moes my. En dan moet sy nou betaal. En toe het ek geleer, dis nou ek wat hy gif drink en hoop dat sy vrek daarvan. Nee, dis nou wat nou hier gebeur. Is ek is besig om haar te laat betaal. Maar ek suffer die consequences. En ek het jare gevat om net te begin praat. Ek moes myself eintlik net leer, begin net praat, al praat jy chol. Start net iets. Laat die ding net begin, want het gevoel of ek afgedraai in 'n draaikolk van depressie in. Dit word al hoe stiller, al hoe donkerder, al hoe affer. En ek het gesukkel om die kante uit te kom van hierdie gat. Want dit wat sy gedoen het is onverskoonlik, volgens my. Weet. En ek kan dit nie los nie. Jy sien, was 'n ding van vergifnis, maar dan is daar 'n ding van los. Om het te los, om het te laat gaan, is nie maklik nie. Want as dit oor gebeur, dan is dit nie so maklik nie. En dis waar ek met dan rarig baie mooi kyk, om het uit te sorteer, om saam te kan sit en te sê, maar hierdie moet ons uitsorteer. Ons moet by 'n middelweg kom, ons moet by 'n plek kom, waar ons hierdie kan uitsorteer. Maar party van hulle kan nie uitsorteer nie. Ons moet gaan kyk na die viruses in jou harddrive. Ons moet gaan kyk. Want, hoekom voel jy so?
Wat het jou so laat voel? Waar kom hierdie feeling vandaan? Wat is dit presies wat jy ervaar? En waar in jou lewe het jy dit al ervaar, wat jy nou ervaar? Want hierdie ou trigger jou, of hierdie vrou trigger jou, om iets pyn te ervaar. En die Heilige Gees sal vir jou opbring, daar sê, dit het gebeur daar in die laerskool, dit en dit en dit. En dan moet ons daai rapfile gaan uithaal, sodat ons nie meer daai vrees het om te verloor nie, jaloesie. So ons moet daar in daai goeders ingaan, sodat hulle kan gesond word. Want dit doen ons met gebed ook. Jy kan nie net so uitsorteer. Jy moet regtig jou hande van daai varkie se keel gaan afhaal. Sê Here, ek gee wat in 'n spreekkonferens. Die Here is getrou, nou haal hy pyn uit, maar dan moet jy in geloof nou begin stap en hierdie persoon in die Here se hande sit. En sê wel, ek vertrou nie daai persoon nie, maar ek vertrou die Here met daai persoon. Want dis hoe jy begin 'n baba stappies. Ek vertrou nie aan nie, maar ek vertrou die Here met jou. En dan moet jy los, as hy vrees kom, dan moet jy kan sê, wow, hierdie ding kom met my steel, hy wil nou weer my vir 'n spin vat, ek check jou, blok myself. Ek vertrou U, dankie Here dat my vrou in U hand is. Ja. En dankie dat U haar oppas. Maak dit vir jou sin? Ja. So, die grootste ding wat ek kan sien, is regtig om net te verstaan. Om net te verstaan waarmee jy besig. Jy kan nie net in 'n plek aankom, en nou as jy 'n dokter oor jy 'n dokter wil wees. Die mense gaan sien, waar is jou papiere? Jy kan nie aan my sny nie, waar is jou papiere? Jy kan nie net getroud wees, suksesvol of gelukkig getroud wees, sonder om tools te hê om dit te doen. Jy kort tools. Die way wat jy praat. Jy moet verstaan, wat is kommunikasie? Hoe groot deel van dit is body language? Ek kan sien, jy is nie lus nie, okay? Moenie vir my sê nie, ek sien. Maar, ja, en mans kyk vir my body language. Maak 'n assumption. Gaan op 'n ander rollercoaster ride nou. Vrou sê, wat is fout, Reeks? Ek het klaar gesien wat ek wil sien. Ek het klaar uitgeveer wat ek wil uitveer. Lekker slaap. Varkie. Sonder die kie. Ja. Hoeveel nagte? Ek kan vir sê, hoeveel nagte het ek daai pyn gehad nie. Want dit is seer. Want weet jy hoekom is dit seer? Want die ding is so belangrik vir jou. En die persoon, worry nie daaroor. Dat dit, vrou en 'n man, albei van ons ervaar dieselfde goeders. Dit wat vir my so belangrik is vir jou glad nie belangrik nie. Dis hoekom dit so seer is. En ons maak mekaar seerder as wat ons dink. Want vir 'n man is dit nie so erg nie. En vir 'n vrou is dit so erg nie. Ag, kom maar dit maar. Wat is dit dan? Hoekom is dit so groot vir jou? Wat fout met jou? En die man is dit? Jy het nou mal leeuw geactivate hierso hoor, ek gaan jou kry, ek gaan vir jou kruise sien. Om my goeder so te traap. My goedertjie so te traap. Jy gaan nie weg met die meer nie. En dan kom ek by die Here en sê, Here, dankie vir die nuwe dag. Maar, ons het nie connection nie. Niks. Maar sê, weet jy wat? As jy nie vriend met jou vrou kan saamlewe nie, dan sal jy gebeur nie vir my word nie. Jy plak nie in die ceiling vas, jy kan nie weerkom nie. Gaan word vir my weer een, dan kom jy weer terug na my en dan praat ons weer. Ok. Ek kan nie ons so sien, so geskei nie, want eintlik is julle nou geskei. Eintlik is julle nou nie saam nie. Julle is nie een nie. Want julle is dan vir die oomblik nou kwaad mekaar. Sort dit uit, gaan sort dit uit met jou vrou. Praat met haar. Maar hy wil nie altyd praat nie, want sy verstaan nie. En hy wil nie altyd praat nie, want hy verstaan nie. En so, dis hoekom jy hier is. Sodat ek kan praat vir die mans, en dat ek kan praat vir die vrouens, want jy kan nie lief hê wat jy nie verstaan nie.
ek praat, dis nie goed wat jy kan koop nie. Dis goed wat jy moet doen. Dis goed wat jy moet doen, maar jy raak gewoon aan. Naderhand dan is dit 'n tweede natuur. Dis makliker om die koppies om goed te was as hulle nog nie baie is nie. Jy staan net op en loop, soos in geloof. Krag skiet in jou voete in, en nou gaan jy. Maar as jy weet, dat ons niks meer seksie vir 'n vrou as 'n man wat help in die huis nie, dan doen jy dit makliker. Man sal sê, pas asseblief. Waarvan praat jy nou? Ja, as jy nie leer nie, dan maak jy foute. Jy gee vir haar wat jy wil hê, né? Ja, jy gaan goed koop. Sien net vir jou die geskenkie, en dan is alles reg, né? Geskenkie is pap, hy kom nie by nommer 5 in. Dis alles maar eintlik geniet. Die prys, die regte prys is ek, myself, van myself gee. Serve prys. Soos ek serve. En ons gaan voor uit mekaar. Ons gaan uit voor mekaar. En ons wag nie vir daai ene. Jy wag nie vir daai ene. Kyk, ek wil vir jou sê, as jy getroud, dan moet jy weet, dat hierdie persoon, jy weet, hierdie huwelik, dat hierdie persoon gaan nie altyd doen wat jy wil hê moet doen nie. Maar, ek my punt verloor. Here? O ja, jy het getrou en gesê I do, omdat wanneer jy af is, wanneer jy pap is, wanneer jy swak is, moet hierdie persoon sterk wees vir jou. Hoe dink jy gaan die huwelik werk as ek nou kyk vir haar, en ek kyk na haar en ek sien nee, sy is nie waar sy moet wees nie. Ek gaan my liefde adjust, want sy adjust haar liefde. So, ek gaan nou minder vir haar doen, want sy doen minder vir. Waar dink jy gaan hierdie reises ophou? Maar dan gaan niemand niks doen. Ons gaan heeltemal ophou, en ons was al daaroor. Ons het dit getraai. Daai atmosfeer is so dik, jy kan hom nie met 'n skêr sny nie na die huis. En daar's tension, né? Want ons trek ons liefde weg van mekaar af. Ons gaan nie mekaar nou les nie. Verstaan? Ons is in 'n oorlog. Dis Irak. Verstaan? Ons gaan huis toe na 'n oorlog toe. En dis ook ek dink die manne so baie by die pubs ook is, na werk. Wag vir 'n meisie om kalm te word voor ek huis toe gaan. Hè? As hy moeg word, dan raak sy stil. Sy moet 'n bietjie van afkoel. Né? En daar is jy in die hoek van die lewensraadsel. Hoeveel van die manne is getroud waar daar sit? Hoe dink jy? 'n Geskeide persoon wat nie die lig in hulle het nie, is baie sleg vir die huwelik. Iemand wat nog kwaad is en seer gekry het, is sleg vir die huwelik, hoor. En jy pas op jou hart oop te maak vir die verkeerde mense. As jy 'n manier wat daai ou vir jou gaan sê, hoor jy so, hou maar net uit nie. Hy gaan sê, kom oor na die kant toe, hierso is waar ons braai, hierso is, alles, kyk jy yskas. Ons net drank in. Ons gaan eet uit, man, ons vat kos daar, ons het 'n vrou nodig. Hierso is hoe die job loop. Maar hy vertel nie 10 uur in die aand, dan sê die mense, kan jy nou ry? Ons wil gaan slaap. Dan gaan hy na 'n leë huis, waar niemand is nie. Dis hoe mislik dit is. Dis wat hy jou nie sê nie. So wanneer jy daai prentjies begin sien, dan begin jy sê, hoor, ek weet hierdie oppas. Want jy gaan nie weer ene kry soos wat jy nou het anyway nie. Hulle is net nie so beskikbaar nie. En ons almal van ons is maar half van ons rokkers af. Almal het issues, hoor. Almal. Daar is nie 'n perfekte persoon hier so wat rondloop op hierdie aarde nie. Jy moet begin leer om te celebrate wat is reg en nie wat is verkeerd nie. Wat hierdie persoon doen met jy water gee. Hoor my, 28 jaar getroud. Ek moet myself condition om water op daai dingetjie te sit. Dis baie makliker om iets te doen as iemand vir jou sê, dankie dat jy dit gedoen het. Okay, thanks, ja, sure. Jy doen dit nie vir die dankie nie, maar is lekker as iets waardeer word. As 'n man sulke groot verwagtinge sê, dan voel die vrouens ook, hulle maak dit nie. Sê vir haar dankie vir haar effort. Sê vir haar dankie vir wat sy gedoen het vir jou. Dan gaan sy meer wil doen vir jou. Maar as jy altyd hierdie sein stuur en sê, weet jy wat, jy help my nooit nie, niks in die huis werk nie, gaan vir die
vrouens leer om te praat, haal daai goed uit. Die man weet die microwave werk en die yskas werk en die ketel werk. Jy kan nie vir hom sê niks werk in die huis nie. Jy lieg. Die man weet ook jy lieg, maar hy kan nie nou praat nie, want jy is mos sterker met die mooitjie. Nee, sal maar sien. Ek sien alles werk in die huis nie. Dis reg, my vroukie. Maar weet jy wat, ek gaan nou hierso breek, en dan gaan ek volgende week, gaan ons in die goeders ingaan. En ek vir julle in die Bybel wys wat die aangaan, wat moet aangaan, en om stap vir stap deurwerk. Ok, maar het is goed om die Bybel in te bring, dat ons van God se perspektief sien, en hoe hy wil hê die ding moet werk. Sy plan, nee, dat ons allemaal daarin kan kom en onderwerp aan dit. So kom ons bid gou saam. Dankie Vader, vir vandag. Dankie dat die woord waar is, en dat ons hierso kan kyk vandag, en dat die Gees hierso vloei vandag, dat die Gees hier gevloei het vandag. Ek bid vandag vir saad, wat in haar harte geval het, om beskerm te word. Ek bid Here, dat daar geduld ook sal kom, van groot krag van God sal kom, vir almal wat hierso was vandag, ook om te kan sê, weet jy wat, kom ons vat hierdie ding stap vir stap. Kom ons word nie nou kwaad vir mekaar nie. Kom ons leer hierso. Kom ons fix hierdie. Ek bid dat daar hoop sal kom na vandag en geloof sal terugkom vir die huwelik in Jesus se naam. Dat elke wat hier is 'n nuwe vuurtjie sal kry om vorentoe te gaan en om hierdie huwelik te vat en om te maak, om te sien dat ons is verantwoordelik om hierdie ding te skyn in hierdie donker wêreld. Dat ons hierdie ding die olie sal gee wat hy nodig het, die water sal gee wat hy nodig het, alles sal gee wat hy nodig het, sodat hy sal groei, sterk word en 'n boom sal word waar mense kan actually gaan eet, vrugte van afpluk en sê, dit is hoe jy maak, dit is hoe jy hier maak, dit is hoe jy hier maak. En selfs die kinders in die huise sal ervaar, dat weet jy wat, dis die huwelik wat ek eendag wil voortrou. Ek wag vir daai vrou wat is soos my ma. Ek wag vir daai vrou daai man wat is soos my pa. Dat ons sal sien hoe ons kinders sien in hierdie reeks ook. Dat ons sal sien wat hulle sien en dat ons sal weet hoe groot verantwoordelikheid het ons as ma's en pa's om hierdie prentjie te wys en vir die kinders 'n beeld te skep van hoe 'n huis lyk en hoe 'n huwelik lyk. Waar dit so skaars is, waar dit so min is, wat dit werk in hierdie wêreld, bid ek onder u seën, ook op hierdie dag verder, Moedersdag, dat die mamma sal seën, dat die papa sal weet, dat hierdie ma of hierdie vrou wat ek mee getroud het 'n prys betaal om my kinders in die wêreld te bring. Sy lyk nie meer soos sy gelyk het voor sy kinders gehad het nie, maar daai prys is ons prys wat ons betaal het. Dis nie net sy wat dit moes betaal het nie. En ons celebrate vandag dat ma's al hierdie pyn deurgegaan het en met moeite kinders in hierdie wêreld gebring het en baie nader actually was as die pa's altyd aan die kinders. Daai nurturing, daai gift wat sy gehad het of het om die kindertjies op te dit celebrate ons en dit sê ons dankie vir vandag en ek dit sien die ma's ook hier so wat hier is vandag Vader om dit te kan net ervaar en te sê weet jy wat soos vir die Here hier het ek gedoen my man is lief vir my is naby my en dan sien die res van die dag en ook die week het voor dit vir die God is ook in Jesus se naam. Amen. Daar sê